Kom op, kom op, kom op, kom op. Meneer, ek gaan vra dat jy ophou met wat jy nou besig is, asseblief. Goeiedag mense, ons is in Ruiterwag. Hulle is nog altyd besig om mense uit te sit. Meneer, kan ek vra waar is julle eviction notice, asseblief? Voor julle mense uitsit. Hi, goeiedag, goeiedag, goeiedag. Sorry, meneer. Waar is die sheriff? Hy is mos hier binne. Ek soek die sheriff, asseblief, man. Nee, meneer, moenie my vra om vas te hou nie, asseblief. Meneer, jy was gebel gewees om hier te wees. Jy was gebel gewees om hier te wees, so jy kan nie vir my keer. Sorry. Keer nie, asseblief. Waar is die sheriff? Hi. Nee, ek is hier so. Ek wil weet wat gaan aan hier so, asseblief. Ek is live op Facebook vandag. En die gaat die hele Suid-Afrika sien. Waarmee is die mense nog altyd besig om mense uit te sit? Sheriff, Waar is die sheriff? I was called in by the family to come and help you. Please remove that off camera. No, you can't tell me. No, it doesn't work like that. You're a public servant. That means I can video you all I want to. Goeiedag, meneer Geldenhuys. Is weer meneer Geldenhuys vandag. Hulle is nog altyd besig om mense uit te sit. 'n Senior residents wat hulle net voel hulle wil kom uitsit. Waar is die papierwerk? Sheriff, can you show us how your paperwork, please? It's not going to work where you just come and put people out, please. I always say go to your area where you live and go put people out where you live. But don't come here where people have been living for years and wanting to come people out like they. No, I don't care. No, I don't care. This is wrong. We don't want you here in Ruiterwag. So you need to leave, please. You're not going to victimize people. We're not going to allow people being victimized. Please, we want all these securities. I want that sheriff to be gone here. You want to come with a piece of paper and just put people out here like the animals. Where's the human right in this? Yes, weer. Nee. Daar het ek nou vir u sê is my reg om 'n video te maak. U word live gerecord. Yes, I don't care. Let me. Meneer, Oh, so. staan gou hierso. Jy jou ding in. Yes. Maak gou video ook sommer van hom dat terwyl hy video maak van my, maak jy sommer 'n video Ja, van so hom. Yes. Ons kan nooit. goed, dan weet ons Nee. Ek kan ook die video vir u aanstuur as jy dit wil hê. Right. Jy weet daar's 'n saak teen jou, nee. Hm? Jy weet daar's 'n saak teen jou. Kyk, daar kan 'n saak in. Nee, luister nee. Luister, meneer. Nee, laat ek ook praat. Meneer, Laat ek ook praat. luister. Nee, ek weet van niks saak teen aan my nie. En julle gaan nie vir my so intimidate nie. Julle gaan nie vir my kon intimideer nie. Dis wat jy nou doen. Ek gaan jou nie intimidate. Nee, maar wag, ek gaan hoor. Nee, hoekom hou jy my aanpas? Hoekom hou jy my aanpas? Want die wet sê. Nee, hoekom hou jy my aanpas? Wet sê. Nee, jy kan nie kom hande vashou hier nie. Ek is 'n groot man. Jy kan nie my hand kom vashou nie. Arrest hierdie persoon. Nee, werk jy so nie. Arrest hierdie Ek gaan vir jou repeteer aan iPad. Nou, Ek gaan vir jou goed, nou al gou, sê, gou, laat ek ons ken nie sê, hoof van die wat is die Weskaap saak aan wat jy iPad. Stil te bly. En ons gaan nee, ek hoef nie. As my freedom of speech. Ja, freedom of speech. Freedom of speech. Jy kan nie vir my sê. Nee, kom vir wat? Hierdie persoon. Arresteer hom. Nee, ek ken vir jou. Ek ken vir jou. Ja. Ek sal liewer saam met hom wil gesels. Nee, wag. Ek sal liewer saam met hom wil gesels as wat ek saam met jou. Jy kom en sommer gryp sommer aan iemand. Jy kan nie net aan iemand kom gryp. Ja. Daar is die video. Die video. Yes, hier ek maak ook 'n video. Jy kan nie net mense kom gryp nie. Ek is 'n groot man. Op wat Nee. Op wat? Op wat wil jy vir my vat? Jy's reg. Nee. Ek het jou gesê jy's gearresteer nou, Van nee. wat? Op grond wat? Van wat? Op grond Van wat? Nee, van Die wet wat? Jy sê, moet my sê van wat? Indien jy vir jou verset, moet ek hier Maar jy moet sê. Nee, jy is nie nog waarvoor altyd nie het jy rede die hoekom jy vir my wil waarvoor het jy die toesluit man nie. gearresteer? Jy is toe hier gearresteer vir oortreding, okay? Nee, ek sal liewer Maar saam toe met ek vir jou Waters wil vra praat. Ek ken om vir die mense Waters. wat ander kant gearresteer. Ek is maar instruksie gegee. Nee, jy gaan nie vir my kom stoot nie. Jy moet verstaan toe ek vir jou vra, Captain. Police brutality word nie meer toegelaat nie. Ek vir jou Ja, vra. police brutality. Ek vir jou vra. Toe ek vir jou vra. Ek om sal saam met klag te Waters maak op praat, maar met oortreding. jou, wat sommer net mense kom gryp, moenie my nie stoot nie. Moenie my nie stoot nie. Suister, toe ek Moenie my nie stoot nie. Suister, toe ek vir jou vra. Om 'n Vra hom vir wat? Hy dink hy is hier besig met mense wat onnooslik is. Ek is van die Patriotic Alliance en jy gaan nie die einde van die hoor hoe jy mense hanteer hier nie. Just work with me, all right? Just work with me, okay? Los die goede man, los, los. Ek het nou net asseblief. Ek wil eers nou weet wat is die rede hoekom ek hier moet inklim. He's explained to you. Hy het vir jou verduidelik nou net. Nou, hy moet dit nee, hy moet dit vir my verduidelik. Los die nou. Ah. Los die. Colonel, maar Los die, man. Los die asseblief. Los die. Ek wil Waters, ek ken vir jou. Los die goedes. Redley, los die goed. Wat, maar hoekom word dit gelos? Ja, ek wil weet hoekom. Die man Nee, hy moet Gaan ons die daar grond gee van stasie toe. betreding. Gaan Die man polisie sê stasie van toe. betreding. Right. Ek wil hom vra om 'n klag te maak. Ons het